As ons kyk na Psalm 95, dan lees ons daar vanaf vers 8, Verhard julle hart nie soos by Meribah, soos op die dag van Massa in die woestijn nie, waar julle vaders my versoek het, my beproef het, alhoewel hulle my werk gesien het. 40 jaar het ek een afkeer gehad van hierdie geslag en gesê, hulle is een volk met een dwalende hart en hulle ken my weer nie, sodat ek in my toorn gesweer het, waarlik, hulle sal in my rus nie ingaan nie. So daar is twee aspekte rondom hierdie vers, namelijk, hulle het sy werke gesien en hulle dit nie aanvaar nie. En die tweede ding is, hulle sal die rus nie ingaan nie. Nou as het net in Psalm sou staan, sou dit insiggewend wees, maar het staan ook in Hebreërs. En al lees ons in Hebreërs hoofstuk 3 vanaf vers 6, Maar Christus as seun oor sy huis, en ons is sy huis. Dit is baie belangrik. Ons is sy huis. As ons net die vrymoedigheid en die roem van die hoop tot die einde toe onwrikbaar vashou. Daarom soos die Heilige Gees spreek, vandag as julle sy stem hoor, verhard nie julle hart soos in die verbittering, in die dag van die versoeking in die woestijn nie, waar julle vaders my versoek, my beproef het, en my werke 40 jaar lang gesien het. So dit is basies een herhaling van die verhaal. So ons het die verhaal in die Oude Testament, ons het het opgeskryf in die Psalms, en nou kry ons het weer in die boek Hebreërs. Daarom het ek vertoond geword op hierdie geslag en gesê, altyd dwaal hulle met die hart, maar hulle het my weer nie leer ken nie. So dat ek in my toorn gesweer het, hulle sal in my rus nie ingaan nie. Sorg daarvoor, broeders, dat daar nie miskien in een van julle een bose, ongelovige hart is, deur dat hy van die levende God afvallig word nie. Maar vermaan mekaar elke dag, solank as dit vandag genoem word, sodat niemand van julle deur die verleiding van die sonde verhard word nie. Want ons het deelgenote van Christus geword, as ons net die begin van ons vertroue tot die einde toe onwrikbaar vashou. So hier het ons 'n kontras tussen werk en rus. En hulle sal die rus nie ingaan nie. Verder sê hy in die boek Hebreërs, praat hy daar van 'n sabbatrus. Nou wat is so belangrik rondom sabbatrus? Wat beteken die sabbat? As ons gaan na die Ou Testament toe, en ons lees daar in Exodus 35 vers 2, boonbehalwe dat die sabbatgebod natuurlijk in Exodus 20 teenwoordig is, lees ons daar in hoofstuk 35 vers 2, een herhaling van die sabbatsgebod. 6 dae lang kan daar werk verrig word, maar op die 7de dag moet daar vir julle een heiligheid, een dag van volkome rus wees, tot eer van die Here. Elk een wat daarop werk verrig, moet gedood word. Dit is een geweldige, strawe wet. As jy nie deel is van hierdie sabbat nie, dan het jy geen lewe nie. Nou, hoekom is dit so 'n ernstige saak? En wat het dit te doen met die tye waarin ons leef? Ons lees in Leviticus 23 vers 3, weer eens, 6 dae lang kan werk gedoen word, maar op die 7de dag is dit 'n dag van volkome rus. 'N heilige 4-dag, geen werk mag julle doen nie. Dit is 'n sabbat van die Here in al julle woonplekke. So hier het ons weer 'n kontras van rus
en werk. En dan in Deuteronomium word die wet natuurlijk herhaal, in hoofdstuk 5 vers 14, maar die zevende dag is die Sabbat van die Heere jou God, dan mag je geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dochter of jou dienstknecht of jou dienstmaagd of jou os of jou esel of enige dier van jou. Of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie, zodat jou dienstknecht en jou dienstmaagd kan rus, soos jy. Die contrast van rus en werk. Nou, waarom moet een mens rus? Mens moet rus in die volkome voltooide werken van God. Die werken van Jezus Christus is die werken wat wonderwerken verrig. Het is die werken van die skepping. Het is die werken van die herskepping. En ons moet rus in die voltooide werken. So ons moet die werken beskou en ons moet in die werken rus. Nou, hoe doen die mens dit? Deur een verhouding. Dis hoekom daar vermaning in die boek Hebreërs is, dat ons mekaar moet herinner waarheen ons op pad is, waar vandaan ons gekom het, en wat ons verhouding met hierdie God moet wees. Hierdie speciale tyd saam met hom. In Esegiël hoofdstuk 20 vanaf vers 13 lees ons dat die Jode van ouds die insettinge en die sabbate nie onderhou het nie. En dit is die rede hoekom hulle in ballingskap na Babylon toe geneem is. Nou, dit is interessant, dat toe hulle uit Babylon uitkom, toe het hulle vastberade besluit, hulle gaan nie weer hierdie sabbat breek nie. En hulle het 'n klomp reels opgestel, meer as 1000 reels, hoe precies die Sabbat gehandhaaf moet word. Maar die Sabbat is nie een gebod van reels nie. Dit is een gebod van rus. Rus is die teenoorgestelde van doen. So as jy rus, dan werk jy nie. So as mense wat sê, as jy die Sabbat hou, dan is jy werksgeoriënteerd. Nee, as jy die Sabbat hou, is jy rusgeoriënteerd. Maar nie rus in termen van op jou bed lê en niks doen nie. Rus in termen van rus in die voltooide werke van God. Met ander woorde, dit is die verhoudingsgebod. En hierdie doodstraf wat hier verklaar word rondom hierdie sabbatsgebod, is nie 'n doodstraf van wrok nie, teenoor die mens wat nie gehoorsaam wil wees nie. Dit is 'n selfopgelegde doodstraf. Want as ek nie 'n verhouding met hom kweek nie, dan sny ek myself af van die bron van lewe en die resultaat is die dood. Dit begin met 'n geestelike dood en eindig in 'n volkome dood. So ons moet hierdie saak een bykie nader beskou. En ek wil het doen aan hand van Jesus' gewoontes en op grond van die wonderwerke wat hy gedoen het en specifiek die wonderwerke wat hy op 'n sabbat gedoen het. Want het gaan oor sy werke in contrast met ons rus in daardie werke. Soos ons gelees het, hulle het sy werke gesien, maar hulle het dit nie geïnternaliseer nie, en hulle het nie 'n verhouding gekweek met hierdie God van hierdie werke. En die oproep hier in die Nuwe Testament, in die boek van Hebreërs, is om hierdie dinge te besin, en die verhouding te kweek, en mekaar te ondersteun, om hierdie verhouding tot die einde toe te onderhou, sodat ons in sy rus kan ingaan, sy voltooide plan van skepping en herskepping, van verlossing van hierdie dinge wat ons sonde noem.
Nou as ons kyk na die wonderwerke van Jesus op die Sabbat, en ons gaan na Johannes hoofstuk 5 vers 17, dan staan daar geskrewe, en Jesus het hulle geantwoord, my Vader werk tot nou toe, en ek werk ook. So hier is die Godheid, wat alles skep, alles onderhou, hier is die God wat werk. Elke asemteug wat ek inneem is as gevolg van sy onderhoudende werk. So God het nie rus nodig nie, die mens het rus nodig in die voltooide werk van God. So kom ons begin Johannes hoofstuk 5 vanaf vers 1, dan kyk ons na die kontras van werk en rus. Hierna was daar een feest van die Jode en Jesus het opgegaan na Jerusalem. En daar is in Jerusalem by die skaapspoort een bad met 5 pilaargange wat in Hebreeus Bethesda genoem word. Nou, hierdie beskrywing is al reeds belangrik, daar is die skaapspoort. Die skaapspoort is natuurlijk waar die offerskape uitgeneem is om verbrand te word, so dis 'n simbool van die werk van Jesus Christus. Die 5 pilaargange, die getal 5 is die getal van die mensdom, ons het 5 sintuie en dis meer, so dit het te maak met die mensdom as 'n geheel, en dan is het ook nog by Bethesda, en hierdie woord beteken huis van genade. So hier by die huis van genade, na by die skaapspoort, by die 5 pilare, met ander woorde, die mensdom alles omvattend, het Jesus 'n wonderwerk verrig. En die wonderwerk word dikwels verkeerd verstaan, en is interessant, dat hierdie wonderwerk ook deur sommige verloon word. En sommige moderne Bybelvertalings byvoorbeeld sê, die verhaal behoort nie eens in die Bybel te wees nie. Natuurlik, hulle glo so, omdat dit een bykie van een snaakse verhaal is, so ons moet dit een bykie analyseer. Dit staan in die woord van God, so dit hoort in die woord van God. Daarin het 'n groot menigte siektes gelê, blindes en kreupeles en lammes, wat op die roering van die water gewag het. Want die engel het op bepaalde tye in die bad neergedaal en die water geroer. Die een wat dan eerst ingegaan het, na die roering van die water, het gesond geword. Aan wat 'n siekte hy ook al gelei het. So kom ons onderbreek het net daar. So is God 'n arbitraire God? Die oorlewing van die sterkste. So een engel kom af en hy roer die water, en die man wat eerste by die water uitkom, hy sal genees word. Is dit hoe God werk? Een arbitraire God. Is dit in harmonie met die karakter van God? Die antwoord is natuurlijk nee. Het is nie in harmonie met die karakter van God, en dis hoekom baie mense hierdie verhaal se meer verwerp. So, is dit 'n verhaal, soos wat het hier geskryf het, 'n daadwerklike verhaal, of is dit wat hulle geglo het? Nou, onthou, by hierdie poel was daar baie mense, en die rabbies het tussen hulle deurgeloop, en hulle het nie vir hulle gesê, luister, hierdie ding is nie van die Here nie, want het strook nie met die karakter van God nie. Nee, dit was deel van hulle godsdienst. So hulle het geglo dat die water geroer word, om wat 'n rede ook al. Miskien was daar 'n termiese bron daarin, of wat ook al, en daar was 'n roering elke nou en dan, of hulle verbeeld as 'n roering. Hoor het ook al sê, dit gaan verder, en 'n sekere man was daar, wat 38 jaar aan sy siekte gelei het. Dis amper 'n volle generasie. Toe Jesus hom sien lê, terwyl hy geweet het, dat hy al 'n lang tyd siek was, sê hy vir hom, wil jy gesond word?
Nou, hier is die Skepper self. Hy gaan naar die man toe en hy sê, wil jy gezond word? As hierdie story waar was, dan was die engel onder die bevel van Jesus. As die Skepper van die hemel en aarde. Maar Jesus praat nie oor die engel nie, hy praat met die man en hy sê, wil jy gezond word? Ek neem aan, hy het gestaan met sy rug na die poel toe en hy het na die man gekyk. Hy het nie gesê, wil jy dat ek jou help om in die poel in te kom nie? Nee, hy het gesê, wil jy gezond word? Die sieke antwoord hom, Here, ek het niemand om my in die bad te sit as die water geroer word nie. En onderwijl ek kom, gaan een ander een voor my in. Wat een verskriklike vers. Ek het niemand. 38 jaar loop die geleerdes tussen die menigte deur en hy het niemand. Met ander woorde, die geloofstelsel wat hulle het is belangriker as die arme mens wat daar in sy ellende lê. Die stelsel staan boor alles, maar menselike empatie bestaan daar nie. Dit was dus noodsaaklik dat Jesus onder hierdie omstandighede hierdie wonderwerk verrig. Jesus sê vir hom, staan op, neem jou bed op en loop. Met ander woorde, hy gooi daar hele theologie ondersteboe. Hy gooi dit so meer by die venster uit. Hy veronagsaam die dwaase theologie wat hier by hierdie bad verkondig is. En die man staan op. Nou, dis interessant. En dadelijk het die man gezond geword en sy bed opgeneem en geloop. En daardie dag was die Sabbat. Nou, het is belangrijk dat hy dit op die Sabbat gedoen het, want hier word sy herskeppingskracht ten toon gestel en die valse ideologie van die tyd word terzijde gestoot. Nou, ek wil net vra, in die tyd waarin ons leef, het ons ook nie mega predikers wat wonderwerke kampstig verrig op die verhoog, en hier en daar verskyne krepele, wat dan net so krepel daar wegloop, maar kampstig genees is. Het ons nie diezelfde type godsdienst nie? Waar is die empathie? Dit gaan oor geld, dit gaan oor die spog met die theologie, en die mag, en die kracht, en die selfverheerliking. En daar is niemand wat sê, wil jy genees word van hierdie verlammende geestesiekte wat jy het nie? Nee, daar is een skouspel, een water. Daar is selfs predikers wat water op die verhoor gehad het en die mense moet deur die water loop om genees te word. Nou gooi hulle krikke weg en struikel aan die ander kant daar uit. Dis nie wat hier gebeur het nie. Die Jode sê toe vir hom wat genees was, dit is Sabbat, dit is jou nie geoorloof om jou bed te dra nie. Nou nêrens lees ek in die Bybel, dat jy op die Sabbat nie iets mag dra nie. Dit staan nie daar nie. So dit is een van hierdie talmoediese wette wat hulle self uitgedink het. Hy antwoord hulle, hy wat my gezond gemaakt het, hy het vir my gesê, neem jou bed op en loop. Met ander woorde, hy contrasteer die gesag van die een wat hom gezond gemaakt het, met die gesag van diegene wat hulle eie wette opgestel het en hulle probeer afdwing. En hy regverdig sy aksie deur die hoorwoord van die een wat hom gezond gemaakt word. En hier weer eens moet ons mooi kyk. Wat 'n woord geld vir ons as maatstaf vir ons optrede? Die woord van die geleerdes met hulle
wette en hulle riglyne of die woord soos wat het in hierdie boek vervat is? Wat een is die maatstaf? En dit is die vraag. En dit word op een sabbat gedoen. Toe vraag hulle hom, wie is die man wat vir jou gesê het, neem jou bed op en loop? Maar hy wat gezond geword het, het nie geweet wie dit was nie, want Jesus het hom verwyder, omdat daar skare op die plek was. Daarna het Jesus hom in die tempel gekry, en vir hom gesê, kyk, jy het gezond geword, moenie meer sondig nie. Het is een van die dinge wat die Here die hele tyd gedoen het. Hy het mense vergewe, soos die vrou wat in overspel gevang is, en hy het vir haar gesê, gaan en sondig nie meer nie. En hier sê hy dieselfde, moenie meer sondig nie. Dit is een boodskap wat baie belangrik is, wat vandag veronachtzaam is. Ons het een Kersvader God gekry, wat moet spring en genees, maar die gevolge, of die oorsake, en die sonde word nie aangespreek nie. So dat daar nie iets ergers met jou gebeur nie. Die man het gegaan en aan die Jode vertel dat dit Jesus was wat hom gezond gemaakt het. En hieroor het die Jode Jesus vervolg en probeer om hom dood te maak, omdat hy dit op een sabbat gedoen het. En Jesus het hulle geantwoord, my vader werk tot nou toe, en ek werk ook. So wat werk het hy gedoen? Hy het sy skeppingskrag tentoongestel. Hy het gesê, staan op vir 'n krepele. So hier is die Skepper God, wat self praat, en hy werk. En ons is veronderstel om te rus in daar die werk, en te luister na die woord van die een wat gepraat het, en dan te doen. En die contrast tussen die woord van God, en die woord van die mens, word duidelik aan die kaak gestel in hierdie verhaal. Hierdoor het die Jode toe nog meer probeer om hom dood te maak, omdat hy nie alleen die sabbat gebreek het nie volgens hulle, maar ook God sy vader genoem het en hom met God gelijk gestel het. So die Jode het verstaan dat hier was 'n goddelike inspraak in hulle theologie. En hulle was verontwaardig. So dis die eerste verhaal oor die sabbat. En dis 'n baie belangrike verhaal, want dit spreek baie dinge aan. En ons moet dit in die context van ons tyd sien. In Lukas kry ons twee verhale na mekaar, en op die tweede eerste sabbat, het hy deur die gesaaides geloop en sy disciples die aarde gepluk en met hulle hande uitgevrywe en geëet. Lukas 6 vers 1. Toe sê sommige van die fariseërs vir hulle, waarom doen julle wat nie geoorloof is om op die sabbat te doen nie? Weer eens dieselfde story. Weer eens 'n konfrontasie tussen wat God gesê het en wat die mense sê. Hierdie kontras word dwars deur die Bybel opgeteken. Die kontras tussen wat God sê en wat God doen, en wat die mens sê, en wat die mens doen. En ek glo, hierdie kontras gaan aan die einde van die tyd, 'n baie, baie belangrike rol speel. In vers 3, en Jesus antwoord en sê vir hulle, het julle dan nie gelees, wat David gedoen het nie? En hy verwys na die tyd, toe David en sy manskappe die toonbrode gevat het en geëet het, wat nie geoorloof was nie, behalwe vir 'n priester, en David was nie een nie, en God het hulle nie gestraf nie, want dit was buitengewone omstandighede, en God is 'n God van orde, maar hy is ook 'n redelike God, so hy wys hulle op hierdie dinge, en verdedig sy handeling teenoor hulle, maar hulle verhard hulle harte. En hulle was woedend, omdat hy dit
op een Sabbat gedoen. Nou, hierdie was een ceremoniële Sabbat, maar die volgende een, wat ons krijgt vanaf vers 5, is niet een ceremoniële Sabbat nie. Toe sê hy vir hulle, die seun van die mens is Here ook van die Sabbat. En op een ander Sabbat, vers 6, het hy in die synagoge gegaan en geleer, en daar was een man en sy rechterhand was uitgedor. So hier is die Here van die Sabbat. Met andere woorden, die een wat die Sabbat geskep het, zodat die mens daarin moet rust vind. Ons het een baie besige lewe. Maar een dag in een week, vraag die Here, skakel die besige lewe uit en rus in my voltooide werke en drink in die verhouding wat ek met jou wil hê. So hier op 'n ander Sabbat is hy in die sinagoge en die man het 'n uitgedorde rechterhand. Nou, jy weet, die rechterhand in die Bybel is 'n symbool van 'n mens se krag. Ek wil amper sê dat die rechterhand vandag van die menigste mense verdor is in termen van geestelike kracht. Niet te praten van kerken, wat diezelfde soort van theologie verkondig als wat daar in die vorige verhaal teenwoordig was. Nou, terwijl hij daar in die synagoge is op die Sabbat, hou die skrifgeleerdes om fyn dop. Vers 7 sê, en die skrifgeleerdes en die fariseers het hom in die oog gehou, of hij op die Sabbat gezond maak, zodat hulle een aanklag teen hom kon vind. Maar hij het hulle gedagtes geken en vir die man met die verdorde hand gesê, staan op hier in hulle midde. En hij het opgestaan. Toe sê Jesus vir hulle, ek sal aan julle een vraag stel, wat is geoorloof op die Sabbat? Om goed te doen of kwaad te doen? Om een leven te red of om te brengen. En nadat hij allemaal rondom hom aangekyk het, ek sou graag hy kyk wou gesien het, hy kyk, sê hy vir die man, steek jou hand uit. En hy het het gedoen en sy hand is herstel, gezond soos die ander een. En hulle is met uitsinnigheid vervul. Hulle was woedend en het met mekaar gepraat wat hulle aan Jesus sou doen. So hier het ons weer eens diezelfde confrontatie. Die beginsels van die Bijbel in contrast met die beginsels van die mens. En wat er een tel hoor, ek het diezelfde vraag vir die kerke vandag, wat de beginsels tel hoor, die insettinge van die mens, of die insettinge van die woord? Het Jesus die Sabbat gebreek? Hy wat die skepper God is, het hy die Sabbat gebreek? Waar staan daar geskrewe, jy mag nie op die Sabbat genees nie? Nergens staan dit in die Bybel nie. Al wat hy gedoen het, hy het vir hulle bewys wie hy is. En juist op daardie dag het hy dit gedoen. Die volgende verhaal lees ons in Lukas 13 vers 10. En hy was besig om op die Sabbat in een van die synagoges te leer. En hy was een vrou wat een gees van krankheid 18 jaar lang gehad het. En sy was in mekaar getrek en glad nie in staat om reguit te kom nie. En toe Jesus haar sien, roep hy haar en sê, vrou, jy is van jou krankheid verlos. En hy het haar die hande opgelê en onmiddellik het sy reg opgestaan en God verheerlik. En dieselfde resultaat. Maar die owerste van die sinagoge was verontwaardig was dat Jesus op die Sabbat genees het, antwoord en sê vir die skare, daar is 6 dae waarop een mens behoort te werk, kom dan op die dag en laat julle genees en nie op die Sabbatdag nie. Toe antwoord die Here hom en sê, jou geveinsde,
Maak elkeen van julle nie op die Sabbat sy os of esel van die krib los en lei hom weg om hom te laat drink nie. Maar hierdie vrou, wat de dochter van Abraham is, wat die Satan, let mooi, die Satan dink daaraan, 18 jaar lang gebind het, moet sy nie van hierdie band op die Sabbatdag verlos word nie? En toe hy dit sê, het al sy teenstanders beskaamd geword. En die hele skare was bly oor die heerlike dinge wat deur hom gebeur het. Nou, dis een letterlike verhaal van een letterlike vrou. Maar symbolies gesproken, een vrou is ook een kerk. En my vraag is, hoe baie kerke is oorgebuig van een las wat hulle opgelê word, wat niemand kan dra nie? Hoe baie kerke is siek, omdat hulle nie die woord van God as maatstaf het nie, maar die woord van die mens, wat laste oplê wat God nooit bedoel het nie. Daarom wil hy die koninkryk vergelyk wat kom met dit wat in die wêreld gebeur en in hierdie bekrompe denke van hierdie mense. En hy praat oor die koninkryk en hy sê dit is soos 'n mosterdsaad wat een man geneem het en in een tuin gesaai het, en dit het gegroei in een groot boom geword, en die voels van die hemel het nes gemaakt in sy takke. Nou, waar is hier die grond? Die grond is die hart, en die saad is die woord, en alles het een klein saaikie, as jy aanhou lees, en jy bemest die saad met die woord van God, dan sal het groei. Maar as jy luister na die insettinge van die mens en vergelyk het nie met die Bybel nie, dan raak jy bekrompe en jy raak in mekaar gekrimp en jy kan nie eens regop staan nie. Dan het hy nog een vergelyking en hy sê, en weer het hy gesê, waarmee sal ek die koninkryk van God vergelyk? Dit is so suurdeeg wat een vrou, kerk, neem en in drie mate meel inwerk, sodat het heeltemaal ingesuur is. Ons kan nou baie praat oor die drie mate, maar kom ons los het maar daar. En onderwyl hy geleer het en op die reis was na Jerusalem, het hy stede en dorpe deurgegaan. Toe sê iemand vir hom, Here, is die wat gered word min? En hy antwoord hulle, stry hard om in te gaan deur die nou poort. Met ander woorde, die meeste mense in hierdie wêreld is op 'n breë pad. En ek neem aan dat baie mense wat kerkgesind is, ook op 'n breë pad is. Want hulle is nie woordgebonde nie, maar ritueel gebonde. En ons moet versigtig wees dat ons hierdie dinge in die regte perspektief sien. Verder in hierdie verhaal het hy 'n storie wat ons allemaal behoort te tref, want dit gaan juist oor hierdie saak. Hy sê, wanneer die eienaar van die huis opgestaan en die deur gesluit het, en jy begin buite aan te staan, en dan aan die deur te klop en te sê, Here, Here, maak oop vir ons, maak oop, sal hy antwoord en vir julle sê, ek ken julle nie, waar julle vandaan is nie. Met ander woorde, ek ken julle nie, daar is jy 'n verhouding nie. Julle het nooit 'n verhouding met my aangeknoop nie. Julle het 'n verhouding met mense insettinge gehad, maar nie 'n verhouding met my nie. Julle het julle eie ding gedoen. Daar was nie 'n verhouding nie. En dan verduidelik hy. Dan sal julle begin sê, ons het in die teenwoordigheid geëet en gedrink en u het op ons strate geleer en hy sal sê, ek sê vir julle, ek ken julle nie. Waar julle vandaan is nie, gaan weg van my. Al julle werk is van ongeregtigheid.
Nou, die woord wat hier gebruik word in die Grieks is adikia. Dit is morele ongeregtigheid. En as ons parallel tekst vat, Matteus 7 vers 23, waar hy dieselfde ding sê, waar die mense sê, Here, Here, het ons nie, en hy sê, gaan weg van my, ek ken julle nie, julle wat die ongeregtigheid werk. Daar is die woord nie adikia nie, maar anomia. Dit beteken teen die wet van God. So, hier is die maatstaf, die woord van God, en nie die menselike insetting nie. En dit is die contrast. Wanneer is ek op die nou paadjie, en wanneer is ek op die breë paadjie? En is nie genoeg om te sê, ek behoort aan die kerk nie, want die hele kerk kan ook op die breë paadjie wees, as sy norme en sy credo belangriker geword het as die woord van God. Nou nog een wonderwerk wat Jesus op die Sabbat gedoen het. Lees ons in Lukas hoofstuk 14. En toe in die huis van die owerstes van die fariseërs gegaan het, en brood te eet op die Sabbat, het hulle hom in die oog gehou. So hier word hy genooi na een van die hooggeplaaste huise. En daar was voor hem een man wat die water gehad het. Nou die Engels sê dropsy. Met andere woorde, hy het hartversaking gehad, so hy het waterretensie gehad, sy vingers was opgeswel, sy gezicht was opgeswel, sy vel was opgeswel, hy was vol water, omdat die niere nie van die water kon ontsla raak nie, as gevolg van een swak hart. En ek vraag myself die vraag, wie het vandag een hartprobleem geestelik gesproke in hierdie wereld? En ek kan amper sê dat die grootste gros van die mensdom hierdie hartprobleem vandag het. En hier staan hy op die Sabbat. Nou onthou weer, dis die God wat die wereld geskep het. Want die Bybel sê, alles is deur Jesus Christus geskep, en sonder hom is daar niks wat geskep is nie. Hier staan hy, en hy vertoon sy skepingsmag op die dag wanneer die mense in daardie skepingsmag en herskepingsmag moet rus. So hier is hierdie man, en Jesus het gespreek en aan die wetgeleerdes en fariseërs gesê, is dit geoorloof om op die Sabbat te genees? Hulle wet sê nee. Maar hulle het stil geblei. Toe neem hy hom en maak hom gezond en laat hom gaan. En hy antwoord en sê vir hulle, wie van julle se esel of os sal in 'n put val, wat het nie dadelik op die Sabbatdag sal uittrek nie? Dieselfde het hy gesê oor daardie vrou. Hierdie vrou, hoekom sal sy, wat 'n kind van Abraham, wat baie belangriker as 'n os, nie gered word op die Sabbatdag nie? En hulle het hom daarop nie geantwoord nie. En toe hy merk dat hulle die voorste plekke uitkies, vertel hy aan hulle die genooides, 'n gelykenis, en hy sê vir hulle, en hy praat oor die bruilof. Natuurlik praat hy van 'n groter bruilof. Die bruilof wanneer Christus sy bruid kom haal. En hulle dink hulle die voorste sitplekke, want hulle is mos die predikers. Hulle is die manne met die gesag. En hy sê, pas op, dat jy nie daar die laagste plek gaan moet inneem nie. Een van die fantastiese verhale oor genesing, lees ons in Johannes hoofstuk 9. En dis 'n verhaal wat baie insiggewend is, want hierdie verhaal speel hom ook op 'n Sabbat af, maar met 'n spesifieke doel, 'n laaste geleentheid. Die boek Johannes handel oor die laaste week basis van Jesus se lewe, en die grootste gros daarvan oor die laaste ure van Jesus se lewe. Maar hier word 'n geleentheid geskep vir almal, vir die hele gesagstruktuur, om weer eens gekonfronteer te word met hierdie aspek.
En toe hy verbygaan, sien hy 'n man wat blind was van sy geboorte af. So hier is 'n baie spesifieke geval. Hy is blind gebore. En sy disippels vra vir hom en sê, Rabbi, wie het gesondig, hierdie man of sy ouers, dat hy blind gebore is? Dit is 'n typiese teologie van die dag. As iemand swaar kry, dan het hy waarskynlik verdien. Ons lewe in 'n gevalle planeet. Almal kry swaar. Die Bybel sê, die hele skepping kreun. Maar nee, dan word dit uitgelig dat daai spesifieke probleem gekom het oor een of ander wandaad wat die persoon gepleeg het. En Jesus antwoord hulle en sê, hy het nie gesondig nie, en sy ouers ook nie, maar die werke van God moet in hom geopenbaar word. Hy is een van diegene op hierdie planeet wat swaar kry onder die gevalle toestand van hierdie planeet met sy rampe en sy probleme waarby almal betrokke is. Niemand is gevry waar nie. En hy wil 'n les leer. Ek moet die werke doen, weer eens het ons die werke in kontras met die rus. Van hom wat my gestuur het, solank as dit dag is, die nag kom wanneer niemand kan werk nie. Solank as ek in die wêreld is, is ek die lig van die wêreld. En toe hy dit gesê het, spoeg hy op die grond en maak klei van die spoeg en smeer die klei aan die oë van die blinde man. Nou, dit is fascinerend. Klei. Wanneer het God laas met klei gewerk? By die skepping. Adam is geskep uit die grond, uit die klei uit. En derhalwe het hy die rooierige gelaat gehad, want die klei word hier geassocieer met Jesus. En sy spoeg is die water, die lewende water, wat een bron van ewige water sal word. Een symbool, as mens wil, van selfs die Heilige Gees. En hy gebruik hierdie mengsel en hy plaas dit op sy oë. En dan sê hy vir hom iets interessants. En hy sê vir hom, gaan was jou in die badwater Siloam. Nou hierdie woord Siloam word selfs vertolk hier in die Bybel en het sê, wat vertaal word, uitgestuur. So ek sê vir jou, nadat ek jou oë aangeraak het met die klei en die spoeg, gaan was en dan word jy uitgestuur as 'n getuie van wat gebeur het. So eers kom 'n geloofsdaad. Die man word aangeraak, dan volg sy geloofsdaad, dan volg sy geestelike en fisiese genesing in hierdie geval, en dan word hy uitgestuur as 'n getuie. En hy het gegaan en hom gewas, en hy het siende teruggekom. Die bure dan, en die wat hom vroeër gesien het, het gesê, maar is dit nie die ou wat blind was nie? En die ander sê, nee, want dit kan nie hy wees nie, dis lyk soos hy. Maar hy sê, dit is ek. En hulle is verbaas. Hy antwoord en sê, toe hulle hom roep, die man wat Jesus genoem het, het klei gemaak en op my oë gesmeer en vir my gesê, gaan na die badwater Siloam en was jou. En ek het gegaan en my gewas en ek sien. Nou ons kan precies daai selfde ondervinding hê in ons geestesblindheid. Ons kan in aanraking kom met die man wat die skepper God is. Ons kan rus op daardie Sabbatdag, want het was 'n Sabbat, in sy voltooide werke van herskepping, en hy kan my reinig van my sondes, en hy kan my stuur as 'n getuie, as die maatstaf wat ek toepas, die woord van God is. Hulle sê vir hom, waar is hy? Hy antwoord, ek weet nie. Hulle bring hom toe na die Fariseërs, die man wat vroeër blind was. En dit was Sabbat, toe Jesus die klei gemaak het en sy oë geopen het. Die Fariseërs vra vir hom toe, hoe hy siende geword het, en hy antwoord hulle,
Hy het klei op my oë gesit. En ek het my gewas en ek sien. En sommige van die fariseers sê, hierdie man kom nie van God nie, omdat hy die Sabbat nie hou nie. Maar hy hou hulle nie volgens hulle beginsels nie. Nou wat as het nog een heel ander dag is? Wat as die Here sê die sewende dag en die wereld sê die eerste dag? En hulle sê, maar hy hou nie die Sabbat nie, want hulle hou nie my dag nie. Terwyl die Here gesê het, sewe sê hulle een. Dis 'n keuse wat ons moet maak. Hierdie kontras, in wie se werke wil ek rus? In die werke van die kerk, wat sê hulle kan my genees, of my sondes kan vergewe, of wat hulle ook al kwytraak, of die werke van hom, wat die Skepper God is, wat gesê het, die sewende dag. In wie se werke wil ek rus? Ander het gesê, hoe kan een sondige mens sulke tekens doen? En daar was verdeeldheid onder hulle. Waarheid bring altyd verdeeldheid. Ons moet dit onthou. Weer sê hulle vir die blinde man, jy, wat sê jy van hom, aangesien hy jou oë geopen het, en hy antwoord, hy is 'n profeet. En die Jode het die nie van hom geglo, dat hy blind was, en siende geword het nie. Toe haal ons sy ouers, en hulle sê vir die ouers, is dit julle seun? Hulle sê, ja. Hulle sê, nou hoe kan hy sien? Hulle sê, hulle weet nie. Hulle was bang vir die Jode. Uiteindelik sê hulle, vra vir hom, hy is oud genoeg, vra vir hom. Hulle gaan vra hom weer. Hulle sê, maar die man kan jy nie genees het nie, want hy is 'n sondaar, hy het dit op die Sabbat gedoen. Hy sê, of hy 'n sondaar is of nie, dit weet ek nie, maar een ding weet ek, ek was blind en nou sien ek. En wat het hulle gedoen? Hulle het woedend geword. En toe hulle hom weer vra, toe vra hy hulle, hoekom vra julle my? Wil julle ook sy disippels word? Toe bars die bom. In woede gryp hulle hom en hulle smyt hom uit. En hulle gooi hom op die straat. Is 'n ongelooflike verhaal. Wanneer die wêreld gekonfronteer word, met die woord van God en die krag van God, en dit is in kontras met die woord en die krag van die kerk, dan word die gelowige verwerp. Dis ongelooflik. Dit was so aan die begin en dit gaan so wees aan die einde. Hierdie verhaal van Kain en Abel, waar Kain sy broer, omdat hy doen wat die woord van God sê, doodslaan, is 'n ewel wat dwars deur die geskiedenis trek, tot op ons tyd. En dit gaan weer sy kop uitsteek. Dit is ook interessant dat hulle die volgende gesê het. Hulle skel hom toe uit en sê, jy is 'n disipel van daardie man, maar ons is disipels van Moses. En my vraag is, het Moses die reëls wat hulle gehad het oor die Sabbat ooit opgeteken? Die antwoord is nee, want Moses was 'n profeet wat gestuur is deur die een wat hom genees het. Ons weet dat God met Moses gespreek het, maar wat hom betref, ons weet nie van waar hy is nie. En die man antwoord en sê vir hulle, hierin is toch iets wonderliks dat julle nie weet van waar hy is nie, en hy het my oë geopen, en ons weet dat God nie sondaars verhoor nie, maar as iemand God vreesend is, en sy wil doen, daar is die belangrike punt, die verhoor hy. Woedend, hoe wil hierdie man, wat blind gebore is, ons regsgeleerders, en ons kerklikes hier wil kom staan en beleer, en hulle smyt hom toe uit. En Jesus het gehoor dat hulle hom uitgegooi het, of uitgeban het. En toe hy hom kry, sê hy vir hom, glo jy in die Seun van God? Hy antwoord en sê, wie is hy, dat ek in hom kan glo? En Jesus sê vir hom, jy het hom gesien, en hy wat met jou spreek, dit
is hy. Toe sê hy, ek glo Here, en hy het hom aanbid. As iemand Christus van sy godheid wil beroof, dan hardloop weg so ver as wat die ooste van die weste is. As iemand sê, Jesus Christus is 'n geskape wese en was nie daar van ewigheid af nie, dan hardloop weg en skei jouself van daardie teologie. Het is die Skepper God wat hy gepraat het en hy aanvaar aanbidding en net God aanvaar, mag aanbidding aanvaar. Jesus sê, tot een oordeel het ek in hierdie wereld gekom, sodat die wat nie sien nie mag sien, en die wat sien blind mag word. En die fariseers het dit toe gehoor, en gesê, is ons dan ook blind? En Jesus antwoord hulle, as julle blind was, sou julle geen sonde hê nie, maar nou sê julle ons sien, daarom bly julle sonde. So hier is die kontras tussen die woord van God en die woord van mense. Nou, die verhaal is nog nie klaar nie. In Lukas hoofstuk 22 kry ons die verhaal van Judas wat die Here verraai. En ons moet daaroor nog verder gesels. En Judas wat hom met 'n kus verraai. Natuurlik ook in die Bybel vooruit bepaal en geprofeteer met 'n soen. En Jesus vra vir hom, verraai jy die seun van die mens met 'n kus? Dit was donderdag aand. Laat in die nag het hulle Jesus gearresteer. En die volgende dag is die voorbereiding. Nou hulle het 'n reël gehad, hulle het baie reëls gehad, hulle eie reëls. Dit was nie geoorloof om iemand in die donker in die nag skuldig te bevind. En die hele Sanhedrin moes teenwoordig wees voordat hulle iemand kon skuldig vind. So dit is donderdag en die volgende dag is die voorbereiding. Maar hulle weet, as hulle nou die hele voorbereidingsdag, die Vrydag gaan vat, om 'n verhoor te hou, dan gaan die Sabbat kom. En hulle moet natuurlik die Sabbat hou. So dit is belangrik dat hulle hierdie ding afgehandel kry, want hulle wil hom ter dood veroordeel. So in die nag hou hulle verhoor, wat nie geoorloof is nie. So dat die saak kan afhandel. Maar hulle wetsboeke sê, jy mag nie die oordeel bekragtig as het nie dag is nie. So hulle die saak afgehandel, hulle het gewag tot die dag gekom het, die hele Sanhedrin het by mekaar gekom, en hulle het hom skuldig bevind, vroeg die oggend, die Vrydag. En hulle is inderhaas na Pilatus toe, want die Jode kon nie een doodsvonnis volstrek nie. Hulle het net sekere magte gehad. As iemand skuldig bevind het, kon hulle hom straf. Hulle kon hom 23 houe gee, maar hulle het nie die mag gehad om 'n doodsvonnis uit te spreek nie. So die Bybel sê in Lukas 22 vers 66, en toe die dag word, het die oudstes van die volk, die owerpriesters en die skrifgeleerdes vergader en hom voor hulle raad gebring. En hulle het hom gekonfronteer en gesê, as u die Christus is, sê vir ons. En hy antwoord hulle, as ek vir u sê, sal u toch nie glo nie. En as ek vra, sal u my toch nie antwoord of loslaat nie. Van nou af sal die seun van die mens sit aan die regterhand van die krag van God. En hulle sê allemaal, is u die seun van God? En hy antwoord hulle, u sê dat ek dit is. En daarop het hulle hom veroordeel. Maar nou raak die story interessant. En dit was ongeveer die 6de uur, nadat hulle nou by Pilatus was, en hulle het eindelijk om na Herodes gestuur het, en terug na Pilatus toe, toe het hulle hom toe gekruisig, en teen die 6de uur, dis 12 uur in die middag, was hy alreeds aan die kruis. So hulle het vroeg die oggend na Pilatus toe gegaan, Herodes was in sy paleis nie ver weg nie, hulle het hom teruggestuur, hulle het hom veroordeel, en hy het aan die kruis gehang van 12 uur, en die Bybel sê, daar was duisternis oor die hele aarde,
tot die 9:00 PM. Dis 3:00 in die middag. En die son is verduister en die voorhangsel van die tempel het middeldeur geskeur. En Jesus het met 'n groot stem uitgeroep en gesê, Vader, in U hande gee ek my gees. En toe hy dit gesê het, blaas hy die laaste asem uit. En toe die hoofman oor die 100 sien wat daar gebeur, het hy God verheerlik en gesê, waarlik, hierdie man was regverdig. So dis 3:00 in die middag. Die Sabbat is nie ver weg nie. 3:00 in die middag is Jesus dood. En Josef van Arimatea gaan na Pilatus en vra vir die liggaam van Jesus. En Pilatus is verbaas, is hy al dood? En hy laat een van die owerstes kom en hy sê, ja, hy is dood. En hy gee die liggaam oor en voor son onder is Jesus in sy graf. Dit was Vrydag. Lukas 23 vers 54. En dit was die dag van voorbereiding. Dit is een woord wat gebruik word vir die dag voor die 7de dag Sabbat. Met ander woorde, Vrydag. En die Sabbat wou aanbreek. Het was nog nie Sabbat nie. En toe dit aand geword het, Sabbat is nog nie daar nie, omdat dit die voorbereiding was, dit is die voor Sabbat. Die Bybel is baie spesifiek. Die Bybel wil hê ons moet hierdie goed verstaan. Kom daar tesame raadslid Josef van Arimatea en hy vra vir die liggaam, ons het dit klaar bespreek en hy kry die liggaam en daai liggaam van Jesus is in die graf voor die Sabbat. Nou dink daai fariseers. Want hulle het nog nooit so iets beleef nie. Dit was 'n fenomenale dag. Nie net was daar 'n aardbewing nie. Nie net het daai voorhang geskeur van bo na onder op die Pasga die dag voor dit nie. Nie net was daar 'n sonsverduistering sonder dat daar 'n letterlike sonsverduistering was nie. Al hierdie wonderwerke en van hulle het wakker geskrik. Byvoorbeeld Josef, hy was 'n Fariseer en hy het besef, hierdie dinge is nie natuurlike dinge nie. Dis boaardse dinge wat hier gebeur het. En wat van Nikodemus? Hy het die speserye gaan koop op hy voorbereidingsdag. Daar was geleerde manne wat besef het, hierdie is nie natuurlike gebeurtenisse nie. En die Jode het bepeins. Nou dis interessant, die Bybel maak baie seker dat ons weet, dit was die voorbereidingsdag. Matteus 27 vers 62 sê, die volgende dag, so wat die dag is dit dan nou? Het is mos die Sabbatdag. Dan sê dit nog duideliker, dit is die dag na die voorbereiding. Dit beteken, dit is die Sabbatdag wat nou daar te sake is. Kom die owerpriesters en die fariseers by Pilatus saam. Ongelooflik. Die Jood het geglo dat die heiden is onrein. Daar is nie 'n manier hoe 'n fariseer op 'n Sabbat na 'n heiden toe sal gaan vir sekere bemagtiginge nie. Dit is 'n totale verbreeking van die Sabbat. Maar hulle is gepla. Hulle is gepla en hulle gaan na Pilatus toe en sê, "My Heer, ons herinner ons dat die verleier, toe hy in die lewe was, gesê het, oor 3 dae staan ek op. Gee dan bevel dat die graf verseker word tot die 3de dag toe, en dat sy disciples nie miskien in die nag kom en hom steel nie, en vir die volk sê, hy het opgestaan uit die dode, en die laaste dwaling sal erger wees as die eerste." So hulle maak 'n versoek. Hulle rig 'n versoek aan Pilatus en hulle sê, gee asseblief daai bevel. Maar Pilatus was 'n bietjie keelvol vir hulle. Daarop sê Pilatus vir hulle, julle sal 'n wag kry, gaan verseker dit soos julle dit verstaan, gaan doen dit self. Ek gee vir julle 'n wag, maar gaan doen dit self.
En wat doen hulle? Hulle het gegaan en die graf verseker. Deur die steen te verseël in teenwoordigheid van die wag. So wat het hulle gedoen? Hulle het die Sabbat gebreek volgens hulle eie reëls. Want hulle gewete het met hulle gepraat. En miskien het Nikodemus gepraat. En miskien het Josef gepraat. Miskien was daar andere. En hulle het gesê, wat het julle gedoen? En die snaakse ding is, hulle het onthou dat hy gesê het, oor 3 dae sal ek opstaan. Maar Jesus se eie disippels het dit nie onthou nie. Daar op die pad, op daai Sondag, op pad Emmaus toe, loop by 2 verslae disippels van Christus. En Jesus verskyn onder hulle. En hulle vra hom, weet jy nie wat gebeur het nie? Hier is nie 'n ding wat in 'n hoekie gebeur het nie. En ons het gedink, hy was die een en nou, hulle was verslae. En hy sê, weet julle nie wat in die skrif staan nie? En hy herinner hulle aan al hierdie dinge. Sy eie disippels het nie onthou nie, maar die fariseërs, hulle het onthou. En derhalwe was hulle bereid om die Sabbat te breek, om te voldoen aan die wrok wat hulle gehad het, oor 'n man wat hulle gesag en hulle gestruktuur in gedrang gebring het. Dit is 'n verstommende verhaal. Dit is ook fascinerend dat die vernietiging van Jerusalem in 70 na Christus op 'n Sabbatdag gebeur het. So ook interessant dat die mure van Jericho waarskynlik op die Sabbat geval het. So wat is die betekenis van die Sabbat? Die Sabbat is die verhoudingsgebod. Dit het niks met werke te doen nie, dit het te maak met rus. Rus in die voltooide werk van God. En ek is syne deur skepping en ek is syne deur verlossing. En ek is syne deur sy woord as my gesag te aanvaar. En nie die woord van 'n struktuur nie, wat kamstig berus op die woord nie. Hierdie selfde konflik, wat gelei het dat die Jode in ballingskap gegaan het, omdat hulle nie daai rus gevind het, en daai Sabbat as teken aanvaar het nie, daai selfde konfrontasie kom weer. En dan gaan 'n konfrontasie kom tussen die woord van die kerke, en die woord van God. En die resultaat sal dieselfde wees. Diegene wat glo aan die woord van God en wat God gesê het, sal uitgegooi word uit die sinagoge. En daai Jesus gaan kom en vra, wat het hulle met jou gedoen? Hulle het my uitgegooi, Here. Ken jy? Ken jy? Wat beteken hierdie woord? Weet jy wie dit is? Ken jy die seun van God? Die seun van die mens? Ken jy hom? Wie is hy, Here? Het is hy wat met jou praat. En hoe praat hy met my? Hy praat met my deur sy woord. 2 Petrus, hoofstuk 3. Petrus aan die woord, vers 13. Maar ons verwag volgens sy belofte nuwe hemele en 'n nuwe aarde, waarin geregtigheid woon, waarin met ander woorde God se maatstaf die wet is. Daarom geliefdes, terwyl julle hierdie dinge verwag, beywer julle dat julle vlekkeloos en onberispelik voor hom bevind mag word in vrede. En ag die lankmoedigheid van ons Here as saligheid, so ons geliefde broeder Paulus ook met die wysheid wat aan hom gegee is, aan julle geskryf het. Net soos in al sy briewe, hy spreek daarin oor hierdie dinge waarvan sommige swaar is om te verstaan. Ai, hoe word Romeine 3 byvoorbeeld nie verdraai nie? Dat ons nie onder die wet is nie, maar onder die genade. Ja,
Ek word nie gered deur die wet nie, ek word gered deur die genade. Hef ons derhalwe die wet op deur die genade? Nee, stellig nee, ons bevestig dit. Hy vers wat verdraai en verontagsaam. Net soos die ander skrifte tot hulle eie verderf. Nou dat julle dit dan vooruit weet, geliefdes, moet julle op julle hoede wees, dat julle nie miskien meegesleep word deur die dwaling van sedelose mense en wegval uit julle eie vastigheid nie. Maar julle moet toeneem in die genade en kennis van onze Here en saligmaker Jesus Christus. En aan hom kom die heerlikheid toe, nou sowel as in die dag van die ewigheid. En dit is my woord aan julle. Laat die woord van God die maatstaf wees en nie die leringe van mense nie. En die Sabbat is die groot teken, dit was die groot teken vir die Jode, dit gaan die groot teken wees aan die einde, dit is die kontras tussen die woord van God en die krag van God in Christus, die skepper en verlosser, en die woord van die gesag van mense. Kom ons bid. Hemelse Vader, hierdie keuse trek dwars deur die Bybel. En elke mens moet 'n keuse maak. Tel jou bed op en loop. Teenoor, jy mag nie jou bed optel nie en loop nie. Wat die een moet ons gehoorsaam? Die een wat uit die mond van die Seun van God kom, of die een wat uit die mond van sy verteenwoordigers kom. Help ons om regte keuses te maak in die tyd waarin ons lewe, sodat ons hierdie heerlikheid waarvan ons nou net gelees het, sal mag aanskou. Dis my gebed in Jesus naam. Amen. Dankie dat julle gekyk het. Om in te skryf, klik op subscribe. As die klokkie verskyn, om kennisgewings te kry, klik op hom. Om die volgende video te kyk, klik hier. Dankie weer eens en sien julle volgende keer.